Hi my mense, ek wil julle gou sê nee, die waarheid van my. Maar weet julle, verskoon oor die masker wat ek op het, nee. Ek het 'n bietjie verkoue en nou is ek 'n bietjie bang man, ek steek vir julle ook aan, nee. Okay, dis die waarheid van my. I have no desire to fit in. No plans. Ek het geen planne om by 'n groep in te sluit nie. I me and it has taken, dit het vir my jare gevat om te realize dat ek nie nodig het om in 'n groep in te pas nie. En dis hoekom ek niemand blameer nie. Ek blameer my ma nie, ek blameer my pa nie, ek blameer nie vriende nie, ek blameer niemand nie. Omdat die rede hoekom ek niemand blameer nie, is omdat die wat mos hier binne sit, is mos my breins. En die skoene en die voete is mos myne. So ek maak besluite wat ek dink en hoe ek gaan reageer en waartoe ek gaan loop. So as dit is, jy wil ook dit volg wat ek volg. Dit is maar net maklik. Maar weet jy, as daai vriende wat sy gehad het en sy het hulle nou vrygespeel, spreek en laat go, né? Moet dan sy nie kwaai wil wees en dan gaan vertel sy al die secrets wat hulle vir jou vertel het. Wil sy nog gaan vertel, want dit gaan nie van jou 'n goeie mens maak nie. Hou daai, al gaan jy ook graf toe mee. Glo my.